Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ons almal voel die finansiële druk en met die petrolprys wat opgaan, moet jy dalk 'n paar aanpassings maak. In vandag se video wil ek vir julle hierdie grimeervoorkoms wys wat jy elke liewe dag kan gebruik. En ek het slegs 10 produkte gebruik wat alles in hierdie sakkie pas. Met dit het jy ook 7 grimeerborstels nodig. So kom ons spring in met die video. As jy nie 'n primer en 'n vogroom kan bekostig nie, kies eerder net 'n vogroom. Dit sal jou vel bevochtig, jou beskerm teen velversperring, voorkom droogte en irritasie op jou vel. Ek gebruik die produk want dit bevat SPF 15 en Vitamiin E. Daarna gaan ons 'n onderlaag aanwend. As jy 'n borsel het soos die, kan jy dit gebruik. Anders is hierdie sponsie die beste, want jy kan hom ook gebruik vir concealer, maar ons los daai vir later. Ek gaan beide gebruik. So, met 'n borsel, maak seker dat jy jou onderlaag aandruk en nie aanvee nie, anders maak dit strepe. Sodra ek klaar my onderlaag aangewend het, gaan ek die sponsie druk op my vel om daardie eweredige effek te kry. Concealer is volgende. Maak seker dat jou concealer so 'n skakering of twee ligter is as jou onderlaag. Ek gaan 'n klein bietjie hier onder aansit en dan ook by die buitekant hoekie. En dan met my sponsie gaan ek dit nou versag. My volgende produk is 'n bronzer en dit is waar mense te mekaar word. As jy 'n droë vel het, probeer om net roomprodukte te gebruik, soos 'n roombronzer en 'n roomblosser. As jy 'n olierige vel het, gebruik poeierprodukte, want dit gaan net beter lyk op jou vel. Ek gaan vir julle demonstreer met 'n poeierbronzer en jy gaan 'n borsel nodig hê soos die. Hierdie bronzer gaan vir jou daardie warm gelaat gee, asof jy 'n bietjie in die son was. Ek gaan dit aanwend hier by my wangbeen, tempels en haarlyn. Dan gaan jy 'n klein fluffy borsel nodig hê waar jy die kante van jou neus gaan dunner maak. Met dieselfde borsel gaan ek die bronzer gebruik as 'n oogskadu en ek wend dit aan op my ooglid en versag dit na die waai van my oë. Kom ons doen gou 'n blosser en ek gaan dit aanwend net bo my bronzer om 'n opwaartse effek te gee. Nou as jy blou of groen oë het, kan jy jou blosser gebruik as 'n oogskadu in plaas van jou bronzer, want dit sal jou oë mooi laat uitstaan. Volgende is wenkbroue en hier moet jy besluit wat jy nodig het, want dit gaan afhang hoe jou wenkbroue lyk. As jy baie meer moet invul, kan jy 'n potlood of pomade gebruik. Ek gaan 'n wenkbrau mascara gebruik want dit bevat 'n kleur, so dit vul my wenkbroue liggies in en stileer dit op dieselfde tyd. Verder wil ek net hier en daar bietjie invul, so ek gaan 'n klein borsel vat en dit druk in die wenkbrau mascara en dit dan so invul. Ek gaan 'n bruin potlood gebruik wat uitdraai, want ek voel 'n potlood wat jy moet skerp maak hou nie so lank nie. Ek gaan 'n lyntjie op my ooglid trek so naby as moontlik aan my wimpers en gaan dieselfde doen onder my oë. Nou kan ek 'n oorstokkie vat en die lyne versag. Jy kan ook dit gebruik om jou beauty spot of in mooi Afrikaans jou skoonheidsvlek helder te maak as die onderlaag dit toegemaak het. En jy kan ook jou lippe omlyn aangesien dit herfs is. Moenie bang wees vir mascara nie. Die beste is om af te kyk in 'n spieël, maak jou oë groot oop en wiggle van onder na bo. Jy sal 'n groot verskil sien as jy dit so doen. Ek gaan hierdie ene aanwend want dit hou nogal lank en dit is sag op my lippe. My laaste produk is 'n grimeerseelaar, want dit sal seker maak al jou harde werk bly net so die heel dag. Gaan loer gerus op my YouTube of sosiale media om te sien watter produkte ek in vandag se video gebruik het. Ek hoop ook julle het gesien dat jy nie baie produkte of duur produkte nodig het om mooi te lyk nie. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram of TikTok. Tot volgende week, totsiens.